Hallo mense, ek hoop dit gaan goed met julle. Ek wil vandag gou vir ons die opsomming doen van 2 Konings. Net 'n vinnige een mense, ek noem dit maar so nou en dan. Julle sal sien as julle volg in die Bybel as ek lees, dat ek vervang wel die woord Here met Hemelse Vader. En dit is maar net, ja, julle kan maar 'n bietjie van my vorige goedjies gaan lees, of luister althans. Wat ek gedoen het in die vorige opsommings, en dan sal julle vinnig agterkom hoekom ek dit wel so gebruik. Maar, jy weet, dit is nie moet of en moenie of wat ook al nie, dit is net my persoonlike manier van hoe ek die dinge doen en sien. Julle kan maar self luister na die rede daarvoor. So, ja, net om julle te laat weet wat is die jy weet die ding, hoe dit werk. Maar okay, dit nou daar gelaat. Nou 2 Konings is, ja, dit is maar soos 1 Konings, maar daar's 'n paar ekstra goedjies wat inkom wat nogal belangrik is, wat ons nie altyd besef nie. En dis belangrik om dit te begryp en te verstaan. Jy weet, 'n groot deel van die 2 Konings is Elia en Elisa. En dit is nogal 'n groot een. Jy weet, een van die goeters wat my opgeval is Ahasia, koning Ahasia, wat die God van Ekron gaan raadpleeg in plaas van die Hemelse Vader. Jy weet, en dit wys jy nou maar weer hoe dit nou maar werk. Jy weet, jy moet seker maak jy is by die regte God op die einde van die dag, as mens dit nou maar so eenvoudig kan stel. Pas op vir wat jy doen en hoe jy dit hanteer. Natuurlik Elia wat in die hemel opgevaar het, voor hom was dit Henog. So dis nogal belangrik om ook altyd in gedagte te hou. Later in die Bybel, soos wat ek al voorheen gesê het, jy weet, hy verklaar homself. Daar sal die 2 getuies wat kom op aarde, jy weet, dit is maar, hou dit maar in gedagte. Dan, jy weet, Elisa sê vir Elia, nee, of Elia vra vir Elisa, wat sal hy graag wil hê, jy weet, as hy nou die mantel oorneem by hom, ensovoorts, en hy sê vir hom, nee, hy sal graag wil hê, om 2 keer sy gees op hom te wil hê. Nou, onthou nou, Elia is die ou wat die Baalpriesters uitgewis het, en jy weet, die voorbeeld van Elisa wat nogal, jy weet, dit is hoe moeilik en eenvoudig uiteindelik maar gestel word op die einde van die dag. Jy weet, die kinders wat verby hom gaan, en jy weet, hom spot omdat hy kalkop is. Jy weet, en dan vervloek hy hulle, en dan sterf hulle. Jy weet, dit is hoe mens maar moet pas op vir, jy weet, as jy eers in die geesteslewe inbeweeg, moet jy pas op vir wat en hoe jy goed te doen. Dit is nogal 'n goeie leerskool, kan 'n mens seker maar sê. Jy weet, is nie net enige ou kan daar ingaan en goed te doen en goed kwyt raak nie. Jy kan vir jouself groot laat blik. Elisa wek die seun op, interessant in daai proses as jy lees wat presies hy daar gedoen het en hoe hy dit gedoen het. Dit is nogal ook, jy weet, was nou nogal interessant vir my. En dan die koning wat siek is, en dan sê hy, wat moet hy doen, en dan sê hy moet in die Jordaan gaan was, en dan wil hy nie. Jy weet, so jy vra, daar's my dieper leerskool amper in dit. Jy weet, jy vra die Vader vir iets, en hy sê, is reg, ek gaan dit vir jou doen, maar dis wat ek van jou afsoek. En dan is ons nie altyd bereid om daai stap te neem nie. En dis belangrik, jy moet verstaan, dis iets vir iets, dis maar hoe dit werk, in enige iets, in ons milieu. Ja, en dan nou, 'n skokkende deel, ek dink wat nie baie mense natuurlik altyd opvallend vind nie, maar toe die ouens, die Arameërs, jy weet daar, hulle
wat is nou die Afrikaanse woord? Jy weet, hulle het hulle toegehou, dat hulle nie kon kos of enigiets kry van buite af nie. Jy weet, interessant daarso wat die vroue, wat hulle eie kinders eet, is baie interessant, jy sal dit 'n paar keer optel. Julle kan maar gaan kyk in ons vandag se geskiedenis ook. In sulke scenario's is baie keer die vrouens wat die wreedste goede doen. Ja, dit is nogal skokkend op die einde van die dag. En dan die gees van verskrikking wat op die Arameërs gesit is om die hongersnood te breek op die einde van die dag. Jy weet, so dit wys jou ook maar hoe die Vader nou maar gewoonlik werk. Maar daar is maar ongelukkig altyd, vir elke aksie is daar 'n reaksie. So as jy jou pak sla moet vat, dan moet jy jou pak sla vat, voordat daar gewoonlik verlossing kom. Ek dink is maar in 'n mate waar ons ook in vandag se tyd sit. Isabel se dood, ja, wat jy maai sê jy saai. Dit is maar 'n konsep van die lewe. Later in die Bybel word dit ook verwys voor, waar daar sê, jy weet, as jy leef van die swart, sal jy doodgaan van die swart. En dis maar daai konsep, jy weet, so die goed wat jy aan ander mense doen, kom gewoonlik terug en dit word dan aan jou gedoen. En dis maar presies wat met haar gebeur het. Baie, jy kry daai gees van Isabel, wat nog steeds baie keer by vrouens opkom in vandag se tyd, wat nogal skokwekkend is, en die goed wat hulle aanvang en doen. Ek dink as jy gaan kyk in vandag se tye en jy gaan kyk hierdie goed met J.E., nou gaan jy nogal vinnig agterkom. Jy weet, dis nou alles goed en wel, hy is die baasbrein agter dit, maar die ouens of die girls om hom is die wat hom gewoonlik die empower, as 'n mens nou die Engelse woord gebruik, om die goeders gedoen te kon kry. Dis nogal skokkend. Dan baie interessant, as jy nou weer kyk na die gees wat op Elisa geplaas was, 2 keer Elia se gees, kan jy nou maar sê, laat toe Elia dood was en 'n dooie man daar by hom ingegooi word, en hy raak net aan die beendere van Elisa, toe word hy lewendig. Dis nogal, jy kan jouself seker nog maar indink daaraan. So dit wys jou hoe hoogs geseën en die gees wat wel nou op Elisa was, nogal, ja, dit is nogal rof in my opinie. Dan onthou die hoogtes en daar is, en dat mense geoffer het en rook laat opgaan daarop, maar dit was nie vir die hemelse Vader nie. So, ek weet nie of julle sal onthou nie, en van my vorige opsommings het ek gesê, pas op, laat jy nie net goed offer, want Koos het so gesê nie. Jy weet, as ons nie weet wie 'n leviet is nie, en wel nie, jy weet, hierdie offerhande doen nie, is dit baie moeilik. Jy kan baie maklik vir die verkeerde gees 'n offerhande bring. En jy sal sien, in die hele koning, soos wat jy hom lees, dan sê hulle, ja, maar pas op, want hulle het nie die hoogtes afgeskaf nie, jy weet, hulle het sin maar die boomstamme uitgekap, en hy het in Vader se manier aangegaan, maar jy weet, een van die goed wat hy nie gedoen het, was hy het nie die hoogtes afgeskaf nie. Dan 'n ander interessante een vir my was Hiskia, koning Hiskia, wat die koperslang afgebreek het, wat die mens het dit al begin aan die bedien as 'n afgod. En dis interessant as jy nou kan onthou, dis die koperslang wat opgerig is toe Moses hulle in die woestyn was, het hulle hierdie koperslang opgerig, en vir die ouens wat gebyt is deur die slange, kon dan nou net op hierdie slang kyk of aan hom vat, en dan word jy nou gesond. Nou net 'n bietjie van net so 'n bietjie van die punt af, maar ek wil net wys hoe maklik maak ons afgode van goed. As jy kyk na die mediese industrie selfs vandag, dan word dit ook gemerk met 'n staf en 'n slang wat om hom gaan. Jy weet wat nou ook interessant is, jy weet, dis dieselfde as wat Moses daai tyd gemaak het. Maar dit wys jou, en is 'n waarskuwing om te wys hoe vinnig 'n mens kan opeindig om afgod te maak van enigiets. Jy weet, en dis hoe mense sien, jy weet, as iemand jou help, ja, dis reg, sê vir daai persoon dankie, maar die grootste dank moet na die Vader toe gaan. Jy weet, en dis hoe jy dit moet altyd hanteer. Jy sê wel vir daai persoon dankie, en
ding is, maar die een wat hom inspireer om jou te help, of dit nou finansiëel is, of medies, of hoe ook al jy dit wil vat. Dit is nie daai persoon nie, dit is die Vader wat deur hom werk. En dis hoe ons altyd die goed moet sien. Ons hou daarvan om van enige ietsie of enige ding of enige mense afgod te maak, veral in ons nasie byvoorbeeld. Jy weet, hoe kan 'n mens dit nou beter sê, maar jou voorvaders, jy weet die generaals en jy weet ons presidente en al daai goeters, en mense moet pas op daarvoor, jy weet, ek sê nie, jy moet nie eer gee aan die ou nie, hy het sy werk gedoen, verseker, en die stories is mooi, maar pas op, want dit is so maklik om iets te verafgod, en dan sit jy met die moeilikheid waarmee ons nou vandag se tyd ook sit. Sport is ook maar 'n goeie voorbeeld daarvan. Jy weet, dis nou alles goed en wel, en daar's nie regtig 'n probleem om sport te kyk of sport te beoefen nie. Maar onthou net, as jy sport speel en sport beoefen en dit gebeur op jou Sabbat, jy weet, dan is dit 'n probleem, want nou word dit 'n verafgoding. Of jy dit nou kyk of speel. Dit is die realiteite. Mense gaan dalk nie daarvan hou as ek dit so stel nie, maar dit is maar ongelukkig die realiteite. Jy weet, as 'n mens met die woord begin werk, gaan dit nie oor wat mense wil hoor nie, dit gaan oor wat die waarheid is. Maar mense, ja, so konings is kort en kragtig, belangrik om wel konings oor te luister, jy weet, al die goedjies wat ek vir julle voorgelees het. Daar's baie goeie lesse, maar baie min mense wil dit deurgaan, dit en die kronieke, vir die eenvoudige rede dat, jy weet, daar's baie die seun en die pa van hierdie was daar, se boetie en wat. En dan verloor mense partykeer die trant, maar dit is tog sulke belangrike boeke, want hulle wys jou presies wat het die konings van Israel verkeerd gedoen teenoor die konings van Juda. Jy weet, en selfs in Juda, wat het die ouens verkeerd gedoen, en dan is daar weer in Israel weer 'n koning wat weer die goeie reg doen. Maar het is belangrik om daai nou maar net te verstaan, en net in jy weet, in jou kop te hou, om seker te maak dat jy verstaan, hoekom is die ouens gestraf, hoekom moes hulle sukkel, ensovoorts, want op die einde van die dag is dit wat jy op die einde sal vrykry, niks anders nie. Jy weet, ons hou daarvan om snaakse goede te doen, en nie altyd te fokus op die Vader nie. En om terug te kom na die verafgoding toe, net so vinnig, jy weet, ek het nou gesê, as iemand jou byvoorbeeld help, het ons baie maklik die vermoë en die manier om gewoonlik daai ou te verafgod. So, Jessie, dankie, en jy het nou my lewe gered, en alles goed, maar dit is nie waar nie, want die Vader werk deur hom. So ons moet altyd daai nooit vergeet nie, en ons moet dit altyd in gedagte hou. Maar ja, julle, dit is Konings 2, soos ek sê, gaan luister hom maar. Nou is regtig 'n paar diep lesse in dit, veral van Elia en Elisa, en hoe hulle gewerk het, en hoe, jy weet, ons kry baie keer hierdie persepsie, as jy nou dink aan jou plaaslike dominee, dis hierdie ouetjie wat nooit vloek nie, en hy's hierdie mooi ouetjie ensovoorts. Kyk nou na Elia en Elisa byvoorbeeld. Godsmanne wat hordes en hordes uitmoor, jy weet, kinders uitmoor, omdat hulle vir hom bespot het. So dit is die realiteit, jy weet, ons sit partykeer heeltemal die pot mis. Maar okay, mense, dis my opinie, julle moet maar self luister, self lees, self ondersoek instel, en dan, jy weet, van daaraf sal 'n mens dan nou die wysheid kry, soos wat nou ook maar in die Bybel staan, jy weet, wysheid begin met die vrees vir God. Okay, julle moet 'n wonderlike dag hê, ons praat weer.